Hoi Graad 11, ek hoop het gaan nog goed met julle allemaal. Hier volg ons volgende les. Hier die les handel oor diervoeding. Dit komt voor in jou handboek op bladzij 144 tot 181. Soos met die vorige les het ek weer vir jou skakels aangehaag van video's wat jy kan gaan kyk wat handel oor die werk. Maar jy sal sien dat die video's wel al die werk dek wat in hierdie hoofstuk behandel word, maar net nie in die precieze volgorde waarin jou handboek geskryf is nie. So hou jou handboek byderhand soos wat jy deur die video's werk, as verwysing dat jy kan sien precies waar die werk in jou handboek is. Jy sal ook sien dat ek vir jou aangedui het, dat onderwerp 5 oor die volgende 2 weke behandel word, so jy moet jou nie doodskrik as jy sien wat jy alles moet doen nie. Soos altyd wil ek hê dat jy opsommings van die werk in jou skrif moet doen. Jy moet ook oplet watter dele van die werk het sketse by en waar ek aandui dat jy hierdie sketse in jou skrif moet teken. Jy sal sien dat ek in hierdie les precies vir jou aangedui het watter dele van die werk belangrik is en hoe jy daardie spesifieke dele van die werk moet ken. Dit is natuurlik ook hoe jy jou opsommings moet voltooi. Ons begin op bladsy 145. Hier moet jy die definisies in die pers blokkies ken. Jy moet ook die voedselpiramide ken, sowel as die porsiegroottes van elke voedselgroep wat in die voedselpiramide vir jou aangedui word. Van hierdie werk het ons al oor gepraat of voorheen behandel, so dit is nie veronderstel om nie te wees nie. Dan gaan ons aan na bladsy 146 tot 148. Op hierdie bladsye behandel hulle die voedingswyses vir verskillende organismes. Jy moet weet hoe verskillende organismes aangepas is vir hul voedingswyse. Byvoorbeeld, hoe verskil 'n herbivoor van 'n karnivoor? Wat het 'n herbivoor wat 'n karnivoor nie het nie, wat hom in staat stel om plante te eet? Andersom ook, wat het 'n karnivoor byvoorbeeld wat 'n herbivoor nie het nie, wat hom in staat stel om sy voedsel te kan eet? Jy sal sien, oor hierdie bladsye is daar ook nog definisies in persblokkies vir jou gegee. Jy moet hierdie definisies ook ken. Dan het ek ook vir jou aangedui dat jy moet weet hoe die verskillende organismes se gebit lyk. Menend, as jy kyk na die kop en die kakebeen en die tande uitlag van hierdie diere, hoe is dit saamgestel en hoe is hierdie spesifieke dier se tande en kakes aangepas vir sy spesifieke voedingswyse? Wanneer jy klaar is met hierdie, moet jy klaswerk aktiwiteit 1 op bladsy 149 se vraag doen. Dan gaan ons aan na bladsy 150 toe. Hier begin ons nou met die menslike spysverteringsstelsel te werk. Jy moet figuur 5.5 vir my in jou skrif gaan oorteken. Maak seker dat jy hom asseblief groter teken dat hy amper hele bladsy beslaan. Jy moet ook die byskrifte metelfunksies volledig by jou skets gaan aandui. Hierdie is 'n opsomming oor wat elke orgaan en elke deel van die menslike spysverteringsstelsel moet kan doen. Vanaf bladsy 152 tot 157 word daar gekyk na die verskillende tipes vertering. Jy moet die verskil ken tussen chemiese en meganiese vertering. By hierdie deel van die werk moet jy ook weet hoe elke tipe vertering plaasvind, waar elke tipe vertering plaasvind, en wat betrokke is by elke soort vertering. Byvoorbeeld, is daar tande betrokke, is daar speeksel betrokke, is daar ensieme betrokke, is daar spiere betrokke, ensovoorts. Op bladsy 154 het hulle wel so 'n stukkie ingesit oor tandbederf. Hier is dit belangrik dat jy weet wat tandbederf is, wat veroorsaak tandbederf, en dan hoe tandbederf miskien behandel of voorkom kan word. So werk maar ook deur daardie deel van die werk. Dan as ons aangaan na bladsy 155 toe, werk ons met peristalse. Jy moet weet wat die proses van peristalse is en hoe dit plaasvind. Dit is eintlik baie eenvoudig. Dit handel hoofsaaklik oor hoe kos vanaf jou mond tot in jou maag beland, hoe hierdie spesifieke spiere saamtrek en ontspan om uiteindelik die kos vanaf jou mond af te druk tot dit by jou maag uitkom. Dan gaan ons aan na bladsy 156 toe. Hierdie handel oor chemiese vertering. Op bladsy 156 en 157
Verduidelik hulle vir jou al die verskillende type enzyme wat by chemiese vertering betrokke is. Jy moet die tabel op bladsy 156 sowel as die skets op bladsy 157 ken. Dit is baie mooi uiteengesit. Dit wys vir jou presies waar watter type voedingsstof verteer word en wat by daardie type vertering betrokke is. Sodra jy klaar is met hierdie deel van die werk, moet jy klaswerk aktiwiteit 3 op bladsy 158 voltooi. Lees maar mooi deur wat hulle by klaswerk aktiwiteit 3 vir jou sê. Dit gaan oor 'n eksperiment wat ons verlede jaar in graad 10 gedoen het, so hoop hulle kan jy nog onthou wat ons daar gedoen het. Dan beantwoord jy vrae 1 tot 6 wat oor hierdie eksperiment handel. Op bladsy 159 sal jy vrae 7 en 8 kry wat saam met klaswerk aktiwiteit 3 voltooi moet word. Nou gaan ons aan met die res van die verteringsproses. Vanaf bladsy 159 tot 163 sal jy nuwe terme vind wat ons nog nie behandel het nie, naamlik absorpsie, assimilasie van verteerde kos en egestie. Hierdie deel van die werk handel vanaf jy die kos in jou mond gesit het, soos wat dit deur jou liggaam beweeg en verteer word, totdat dit uiteindelik uit jou liggaam uitgeskei word. Dit is waar hierdie dele van die werk inpas. Jy moet weet wat die definisies vir hierdie prosesse is, sowel as wat die proses behels en waar dit plaasvind. Soos wat jy deur hierdie werk werk, verbeel jou heeltyd jy eet iets. Soos wat jy iets hap, dit kou, dit insluk, dit uiteindelik in jou maag beland, gaan dit deur spesifieke prosesse van vertering, sowel as absorpsie en assimilasie, totdat dit uiteindelik uitgeskei word. So as jy hierdie prosesse in jou liggaam kan sien, dan sal jy mooi verstaan presies hoe dit werk. Dan wil ek hê dat jy vir my figuur 5.13 op bladsy 160 in jou skrifsel teken. Dit is 'n struktuur van 'n villus wat in die darm voorkom. Jy sal sien die funksie van die villus is hoofsaaklik om die absorpsieoppervlakte van die darm te vergroot. Jy moet al die spesifieke byskrifte van die villus ken, sowel as wat elkeen van hulle moet doen. Dan op bladsy 161 dui hulle vir jou aan hoe verteerde voedsel deur die liggaam vervoer word. Jy sal sien dat in hierdie skets verwys hulle na die lewer, wat ook ons volgende deel van die werk is wat ons gaan behandel. Op bladsy 162 beskryf hulle nou vir jou wat assimilasie is. Hier is dit belangrik dat jy die proses van assimilasie ken, sowel as die proses van deaminasie. Jy sal die definisies in die pers blokkies vind. Dit is belangrik dat jy ook die funksie van die lewer op bladsy 162 ken. Jy sal sien dat elkeen mooi vir jou genommer is en mooi beskryf is vanaf nommers 1 tot 4. Dan op bladsy 163 beskryf hulle vir jou wat is egestie. Egestie is maar basies net die uitskeiding van onverteerde voedsel uit die liggaam. Dan, as jy klaar met hierdie deel van die werk is, moet jy klaswerk aktiwiteit 4 op bladsy 163 se vraag voltooi. Sodra jy klaar is, kan jy aangaan met die res van die werk. Nou kom ons by homeostatiese beheer van bloedsuikervlakke. Hierdie is 'n redelike belangrike deel van die werk, aangesien jy in graad 12 weer na soortgelyke prosesse gaan verwys. Jy moet weet wat beteken homeostase. Homeostase beteken basies net dat daar 'n balans in die liggaam gehandhaaf word. Jy moet weet hoe die balans in die bloedsuikervlakke van die liggaam gehandhaaf word. Dit word baie mooi op bladsy 163 vir jou verduidelik. Op bladsy 164 by figuur 5.16 word die proses vir jou baie mooi verduidelik hoe die bloedsuikervlakke in die liggaam beheer word. Jy moet hierdie figuur in jou skrif gaan oorteken. Jy moet ook weet watter organe is betrokke by hierdie spesifieke proses en jy moet ook weet wanneer watter hormoon meer of minder afgeskei word om sodoende jou bloedsuikervlakke weer te stabiliseer. Die hormone wat hierby betrokke is insulien en glikagon. Ek is seker jy het al van insulien gehoor, omdat sekere mense wat diabetes het, insulien afhanklik is.
As jy klaar is met hierdie werk, moet jy klaswerk aktiwiteit 5 op bladsy 165 gaan voltooi. Dit handel oor die grafiek wat hulle vir jou gegee het. So bestudeer die grafiek goed en beantwoord dan die vraag wat daarop gebaseer is. Nou kom ons by 'n bietjie makkeliker deel van die werk. Bladsy 167 tot 170 handel oor hoekom ons voedsel eet. Vanaf bladsy 167 tot by bladsy 169 moet jy daar weet hoekom verskillende ouderdomsgroepe verskillende hoeveelheid voedsel benodig. Jy moet ook weet hoekom mense eet. Dan, as jy klaar deur dit gewerk het, beantwoord jy klaswerk aktiwiteit 6 op bladsy 168. Daarna volg verskillende dieete. Hier gaan dit weer eens oor verskillende stadiums en verskillende ouderdomme wat verskillende voedselbehoeftes het. Jy moet weet watter stadium van die lewe vereis watter type voedselbehoefte. Dan sal jy sien, op bladsy 169 word daar sekere dieete behandel wat sekere mense kies, byvoorbeeld veganisme, halal, kosher ensovoorts. Jy moet weet wie hierdie spesifieke dieete volg en hoekom hierdie mense hierdie spesifieke dieete volg. Wanneer jy klaar is met dit, gaan jy aktiwiteit 7 op bladsy 169 tot 170 voltooi. Daarna volg die eetaanvullers en voedingswaarde van voedsel. Hier moet jy bloot net weet wat die eetaanvullers is, wie gebruik die eetaanvullers, hoekom mense die eetaanvullers gebruik, en dan ook wat die uitwerking daarvan is. Jy sal sien dat hulle hier en daar na voordele sowel as nadele van die eetaanvullers verwys. Dan die laaste deel wat hulle na verwys is voedseletikette. Ons het al bietjie oor voedseletikette gepraat, sowel as in graad 10 voedseletikette al behandel, so dit is ook nie veronderstel om nuwe werk vir jou te wees nie. Die volgende deel van die werk wat dan volg is weer effens belangrik. Jy moet weet wat wanvoeding is. Vanaf bladsy 172 tot 175 beskryf hulle vir jou al die verskillende type wanvoedings. Hier is dit belangrik dat jy presies weet watter type wanvoeding veroorsaak word en wat die uitwerking daarvan op 'n persoon is. Jy sal sien dat baie van hierdie wanvoeding lei tot verskillende siektes en toestande wat mense ontwikkel. Moet asseblief nie net met die idee loop dat wanvoeding beteken dat daar net 'n tekort aan sekere voedsel is nie. Jy sal sien soos wat jy deur van hierdie afdelings werk, dat daar wanvoedings is soos byvoorbeeld vetsig waar 'n persoon te veel voedingsstowwe inneem of kosallergie wat veroorsaak dat 'n persoon aan wanvoeding kan ly. So werk mooi deur al hierdie verskillende siektetoestande. Jy moet weet hoe die siektetoestand gediagnoseer word, wat is kenmerkend aan 'n persoon wat aan hierdie spesifieke siektetoestand ly, en hoe hierdie spesifieke siektetoestand byvoorbeeld behandel kan word om die persoon weer gesond te maak. Wanneer jy klaar is met dit, gaan jy klaswerk aktiwiteit 8 op bladsy 176 voltooi. Die laaste deel van hierdie werk handel oor alkohol en dwelmmisbruik. Hier moet jy bloot net weet wat die uitwerking van alkohol en dwelmmisbruik op 'n persoon is. Jy moet die effekte daarvan op 'n persoon ken, sowel as die gevare ken. Wanneer jy klaar is, voltooi jy klaswerk aktiwiteit 9 op bladsy 178. Die laaste deel van hierdie werk wat jy moet doen, is die vraag oor diervoeding op bladsy 179 en 180. Jy moet al hierdie vrae in jou skrif doen. Jy sal sien wanneer jy by vraag 12 kom, dat jy hierdie vraag soos 'n opstelvraag moet behandel. So gaan terug na die deel in jou skrif toe waar ons opstelvraag uitgewerk het en dan beantwoord jy vraag 12 asof jy 'n opstelvraag beantwoord. Hier volg die skakels vir die lesse wat handel oor al hierdie dele wat ons nou net oor gepraat het in hierdie spesifieke onderwerp. Ek dink hierdie video's beskryf die werk vir jou baie mooi. Soos ek genoem het, hou jou handboek byderhand en volg saam soos wat die video vir jou gewys word, sodat jy weet watter deel van die werk waar behandel is.
Onthou asseblief ook om notas te maak by die afdelings van die werk waarmee jy sukkel, sodat ons weer 'n keer deur daardie afdelings kan werk. Tot volgende keer.